Ek is Antoine van der Westhuizen, bestuurende direkteur van John Deere Financial vir Afrika en die Midde-Ooste. Daar's baie uitdagings in landbou vandag en een van die kardinale belangrikhede vir ons is om betrokke te wees by inligtingsdae en ook om met ons kliënte direk te kan gesels. Dit stel ons in staat om produkte te kan lewer wat regtig in aanvraag is en wat waarde kan toevoeg vir landbou. Dis een van die groot redes hoekom ons betrokke is as 'n Borg by die Graan SA 22 konferensie. Ons is 'n baie trotse Borg en ons kom al 'n lang pad saam met Graan SA. Want ons beskou dit as 'n waardevolle bron van inligting vir ons en ook 'n manier vir ons om te kan teruggee in die gemeenskap. Ons dink regtig dat hierdie spesifieke dag gaan soveel inligting vir ons boere gee wat hulle gaan help om baie meer produktief te wees in wat hulle doen. Ons weet marges is onder druk en deur dae soos hierdie kan ons net help om boere baie meer suksesvol te kan maak. Suid-Afrikaanse graanprodusente is baie uniek. Nie net word hulle getuister deur baie uitdagende klimaatsomstandighede nie, maar die omgewing waarbinne hulle besigheid doen kan baie uitdagend wees. As ons vat wat in die res van die wêreld gebeur en hoe geproduseer word, het ons graanboere regtig baie uitdagings en hulle doen uitstekend met dit wat tot hulle beskikking is. As ons gaan kyk na opbrengste wat behaal word, is dit baie kompeterend met van die meer erkende producerende gebiede in die wêreld. As ons gaan kyk na winsmarges wat behaal word, kan hulle kompeteer met enige iemand wat in die eerste wêreld lande produseer en baie meer gunstige weersomstandighede het. So vir ons as John Deere is dit baie belangrik om deel te wees van die Suid-Afrikaanse graanprodusent en ook ons bydra te kan maak om hulle meer suksesvol te kan maak. Van John Deere se financial se kant af wil ek baie graag vir ons boere dankie sê. Dankie sê op baie vlakke. Eerste plek, dankie dat julle boere is. Dankie dat julle kos produseer vir ons in ons land. Dankie dat julle kos produseer vir Afrika. Baie dankie dat julle John Deere kliënte is. Dankie dat julle ons ondersteun. Dankie dat julle ons as John Deere Financial die geleentheid gee om julle te kan help om suksesvol te wees in dit wat julle doen. Ek wens julle alle sterkte toe vir die komende produksieseisoen. En ons hoop regtig dat julle so suksesvol sal wees soos wat julle in die verlede was en dat ons nog in die toekoms lank 'n deel van julle besigheid kan wees.